winkel het en uitgesoek het, is dit regtig waar iets baie ouliks. Nou, u weet, dit wil sien 'n mens in die koerant, 'n berig, die wêreld se grootste blom is weer besig om oop te gaan. Dan is dit 'n ding van so 2 meter hoog en so aan en so aan. Nou, dit is fantasties. Ons het nou nie so iets nie. Maar elkeen van die plante waaroor ons vanmôre gaan praat, het iets anders. Iets wat hulle, kan ek sê, anders maak, miskien beter maak, as baie ander plante. Iets snaaks, iets spesiaals. En dit is altyd maar net 'n aanpassing om hulle lewe in die ekologie, in die habitat waar hulle is, te kan verbeter. Nou soos ek sê, elke een van hulle het iets spesiaal of uniek. Nou sê my vriendin Mariese, jy moet oppas as jy omgaan met uniek. Ja. Want iets kan nie half uniek of meer uniek of amper uniek wees. Dis soos pregnant. Jy is of jy is nie. So ons moet nou besluit, watter van hierdie plante is nou vanoggend uniek? Nou goed, die meeste van die goed sal jy ken. Miskien beter ken as wat ek hulle ken. Maar kom ons kyk nou, wat is spesiaal omtrent elkeen van hulle? Ons begin met 'n boom, toer in die wildtuin, en ek is seker almal van u het al onder daai boom geparkeer. Dankie Christina. Die borsboom, Kigelia africana. En as julle gelukkig genoeg was, ek moet net uit die pad uitstaan, julle moet sommer vir my sê as ek in die pad is. Dan sou julle gesien het, daai fantastiese, sulke groot maroon blomme wat die boom dra. Dit lê dit onder op die grond. Die bokke vreet dit in die karre ry daaroor. En as 'n mens nou kon een optel, of naby genoeg kom, binne-in die meeldrade en die stamper styl vrugbeginsel is geel. 'n Kontras met hierdie maroonblom. En selfs op die agterkant. Die agterkant van die blomme, Christina, daar's die blom. En die agterkant se are is ook geel. So jy daardie kontras tussen die maroon en die geel. En dit is alreeds vreemd, plus die feit dat bome oor die algemeen nie groot blomme dra. Dink 'n bietjie. Watter bome ken jy wat groot blomme het? Okay, die baobab, magnolia, miskien. Maar vergelyk nou maar hierso met ons witolie, met die doringbome, selfs die keurboom, Brugueria. Ja, hulle is gewoonlik redelike kleiner blommetjies aan 'n stengel. Maar dis nou 'n praatjie vir 'n ander dag. Hierdie groot blomme is daar om 'n rede. Nou goed, die volgende gedeelte van hierdie plant wat interessant is daai worse. Christina, het jy hier is die worse. Dit is die vrug wat ontwikkel uit daardie blom. Nou gewoonlik wat ek nou gesien het is so 30-40 cm, maar ek verstaan, hulle kan tot 1 meter lank word en 10 kg weeg. Nou ons moet onthou, dis nie 'n boontjie nie. Hy is nie plat nie. Hy is dik. Dit is veselrig binne in fibers. It is a fibrous material on the inside of those sausages, containing a multitude of seeds. Blykbaar sal van die swart stamme, as hulle kos 'n bietjie minder, dan sal hulle daai sade braai en eet. Maar nou, jy wil nie met jou kat onder daai boom staan. As 'n meter lange wors op daai dak val. Nee. Goed. Nou, afgesien van die grootte van die blom en die grootte van die wors, is daar nog iets wat hierdie boom spesiaal maak. En dit is, hulle word bestuif deur vlermuise.
Nou kan 'n mens miskien verstaan waarom hulle groot is. Die vleermuis is nou nie net as 'n ou bytjie of iets van die aard nie. En ek vermoed dit sal die vrugtevleermuise wees, want dikwels is daai die binnekant van die blom heeltemal opgeëet. Goed, Christina, kom ons kyk die volgende ene. Something totally different. Actually, it's a whole group of plants that we're going to consider the mangroves. Mangroves are specialized plants. They grow in swampy and marshy areas, or even in an estuary, even in salt water. Now, immediately you can see that those roots are above water, because we know that every living cell, be it plant, be it animal, must breathe. It needs oxygen. And if those cells in the roots are covered with water, they cannot breathe. They're going to drown, literally. So they've made a plan. These are very clever trees. And this one, I think, is Rhizophora, and more than half of the root is above the water. And they're called prop roots, stot roots, in Afrikaans stutwortels. En daai wortel het nou groot genoeg oppervlakte om genoeg suurstof in te neem en dan aan te stuur na die wat onder die water is. 'n Ander ene, Brugueria, kyk sy wortels. En dit is 'n spesifieke aanpassing. Hierdie wortels begin hier, groei op en draai terug. Hulle word genoem kniewortels in Afrikaans, or in English they are called elbow roots. Now you can imagine the picture, no? It's a very appropriate name. And that part, that is the elbow of the knee, is very porous. It's like a cork. And that whole root, that whole structure, is called a pneumatophore. P-N-E-U metaphor. P-N-E-U, like in pneumonia, like breathing. You understand? So it tells you that those things are made specifically for breathing. And the pneumatophore contains a lot of nematodes. Maybe you can see those little spots. It's actually breathing holes. So daar word nou ook deur daardie wortels op daardie manier genoeg lug ingeneem vir die hele wortelstelsel. Maar nou wat meer interessant nog is van hierdie Brugeria's en al die mangroves, is hoe op aarde gaan hulle sade nou vestig en ontkiel binne in daai water. Werk nie so maklik nie, want voor daai ou saadjie, daai ou kiemplantjie eintlik grond gevat het, gaan hy toegespoel wees van die water. Nou is hulle sulke goeie moeders. Christina, kyk hier is die blommetjies. Hier is die blomme. En daardie saad begin te ontkiem binne in die blom. Mens kan nie baie mooi sien nie, maar daar bo kan jy sien daar's 'n stingeltjie en 2 van die kelkblare wat terugvou. En daai is 'n stukkie wat nog besig is om te ontwikkel. En daar gaan die worteltjie aan. Daardie wortels, in werklike terme is dit die hypocotyl, maar ons gaan nie daarop in nie, kan tot ook 30-40 cm lank word. En dan op 'n dag, one fine day, soos die koper sê, dan is hy lank genoeg, sterk genoeg, en dan val hy, soos 'n torpedo, zap, in daardie modderklei in wanneer die gety uit is. And the clever people tell us that it is as though a hormone just pops in at that minute and it starts developing side roots at a pace, so that by the time the tide returns, that rootlet is sort of secured itself in the mud. And then you see, there they go.
Very clever, isn't that so? I know, I always sound as though these things have beautiful brains. It's not that. It's all, but you understand what I want to say. Wat natuurlijk nog van my, van die mangroves, seker die weirdste is dat hulle word beskou as xerofiete. Xerofiete is droogte plante. Plante wat in die Karoo groei. Now how on earth could that be possible? The reason is that at a certain stage it could happen. It could happen that the salt percentage in the water is too high. En nou gaan jy nie 'n osmose kry van die vars water buitekant na die wortels en die voedsel binne in die wortelplant nie. Die teenoorgestelde gebeur, sê hulle. In sommige gevalle kry jy 'n reverse osmosis, dat daar van die watertjies uit daai wortels onttrek word, en daai boom staan daar en verdroog, ten spyte van sy new hydrophores en ten spyte van alles. So daarom word hulle genoem, geklassifiseer as xerofiete. Nou dit is een ding wat weird is, né? Goed, die volgende ding waarna ons nou gaan kyk, is 'n ou wat heeltemal 'n ander probleem met water het. Pachypodium, en die van julle wat al in Namakwaland Richtersveld, julle sou hier sien. Hierdie ene is Pachypodium madagaskarensis te ons. Ons Pachypodiums vertak nie soveel soos hierdie nie. Maar daar is iets interessant in verband met die naam. Die groep diere waaraan die olifante behoort, word genoem pachyderms. En daarvandaan af is daai pachy vir die elephant, en dan 'n podium is 'n voet. Pachypodium is hierdie plant. Maar ons Pachypodiums lyk 'n bietjie anders. Kyk, daar staan het. Dit is die wat ons ken, né? En hier is 'n skets van hom. Nou, die algemene naam wat ek ken van daardie is die halfmens. Ken julle dit so? Ja. Omdat dit lyk soos 'n ou man wat daar staan in die bos. Nou, as 'n mens nou na hom so kyk, ek dink dit lyk vir my na daai cactusse, die Amerikaanse kaktusse, want dit is net pure dorings. En die slim mense sê vir jou dat hierdie groen kolletjies was nou 'n blaarbasis byvoorbeeld. Maar die blaar het nooit 'n blaar geword nie. Die blaarskyf het nooit byvoorbeeld ontwikkel nie. Miskien was daar 'n blaarsteel, blaarstenotjie, en miskien die hoofaard, maar hulle het baie vroeg ontwikkel in 'n doringagtige struktuur. En die rede daarvoor is net natuurlik weer 'n aanpassing. Daardie plant hou die water wat binne in daai groot liggaam is vir homself. Hy wil nie hê ander bokkies en goeders moet daaraan beter. So hy jaag hulle weg. Nou, dink 'n mens wel, okay, daar staan jy nou daar in daai aaklige omgewing, droog en so aan, maar hulle het alles wat hulle wil hê. Hulle het water, hulle is in die buitelug, daar's genoeg suurstof en koolsuurgas en al sulke goeders, daar's sonlig, en hulle het groen blare. Met ander woorde, hulle kan hulle eie kos vervaardig. Die enigste probleem is eintlik dat die verhouding tussen daai blare wat hier bo op die kop is en die plant wat hy moet voorsien van kos is 'n bietjie ongebalanseerd. Daar's nie heeltemal genoeg, waar is my papier? Daar's nie heeltemal genoeg blare om genoeg kos te maak vir so 'n massiewe groot liggaam. Nou sê die mense vir jou, daai ding kan sy kop draai. Tussen 20 en 30 grade. Nou hier is 30 grade. Dit is maar minimaal, nee. As jy nou jou die kop so ver moet draai, dan is dit nou seker nie veel nie agter die son aan. Okay. Maar verleng hierdie lyne. En kyk hoe groot word die semicirkel ander kant. En dit is die plant se metode
om te sorg dat daar genoeg sonlig bedag op daai klompie blare val. Want daai blare is ook nog dig bedek met hare bo en onder die blaar om transpirasie te voorkom. Hulle wil nie nog daai water wat binne in die plant is op verloor nie. So hulle draai die kop tussen 20 en 30 grade. En oorspronklik het die wetenskaplikes gedink dit moet iets te doen hê met die magnetisme van die aarde. Want waar op aarde nou? Maar na baie ondervinding en eksperimente het hulle agtergekom nie. Dit is maar 'n fototropisme. Hy loop saam met die son en sodoende dan kry hy dan genoeg koolsuurgas ingeneem. Hy kry genoeg sonlig, sy groenblare, hy kan fotosinteer, hy kan kos maak. Nou, wat interessant is daar, is dat af en toe gebeur dit dat hulle vertak en dan is daar 'n ekstra kop wat ook weer blare het. So, dit is nou ons Pachypodium en nou, hier is 'n ander enigie. Dit is 'n ander spesie, maar hy kom sommer hier in die Karoo voor. Jy kan sien hy lyk heeltemal anders. Maar dit is ook van dieselfde familie. Baie spinosum, 2 doringkies uiteindelik meer. Maar toe maar, Christina, die volgende ding asseblief. Ja, and now I must tell you, Christina took me to task about this one, because she said, now you are bending the borders of the country, if you want to call this indigenous. But nevertheless, I said, oh well, at one stage, it was so, Welwitschia. Nou, wat mens sien as jy daar kom, daar sien jy dit is net blare, want hy het net 2 blare sy hele lewe lang, en hulle word maar so verwoes en verwaai daar op die sand. En mense is geneig om te dink, okay, hoe kan die sand is die stingel, en onder die sand is die wortel. Maar dit is verkeerd. Hierdie is 'n ondergrondse boom. Daai stam is meters onder die grond in, nog stingel, nie wortels nie. Wortels ontwikkel later. Nou sê die mense, hoe weet jy dit is 'n stingel? Want die deursnit, as jy 'n deursnit sou neem tussen 'n stingel en 'n wortel, verskil die interne bou van 'n stingel en 'n wortel. En so die slim ouens dit nou uitgevind. En tot 3-5 meter, afhangende van hoe oud daardie plante is nog stingel in daardie, daar sy, voor die wortels begin. En daardie wortels se lengte, sê die mense, is letterlik omtrent onbepaalbaar. Honderde meters. Want hulle kan nie uitvind waar jy gaan hulle nie. Hoe kom jy nou daaronder om elke ou worteltjie onder daai sand te gaan opsoek? Jy weet, dit is regtig waar hulle sê honderde meters, soos wat hulle nou groei agter ou bietjie watertjies aan. En dan nou bokant die grond, daar kan jy sien vergelyk met mense, is dit asof daai ding net 2 semisirkels het, die van u wat al daar was sou weet, waar die blaar uitgroei, en ook waarop die keels gedra word. Remember, this is a cone-bearing plant, but it doesn't belong to the same group as, for instance, the pine trees. In Afrikaans het ons die naaksaadiges en die bedeksaadiges, the gymnosperms en die angiosperms. Die naaksadiges het nie mooi meeldrade en goeie stampers en so nie. Die pollen en die eierstok lê net daar so sommer op die blaar, op die keel se blaar. Nou, aan die ander kant is dan nou 'n ordentlike blom, die goeders toe. Hierdie word tussen daai 2 groepe geplaas. En bloot dink ek ook omdat daar soveel goed anders is omtrent hulle. Hulle is definitief keeldraad. Maar nou het ek 'n artikel gelees wat sê dat in een van die, dis manlike en vroulike plante. So hierdie, dis die manlikes, nee Christina.
dis die manlike keels. Nou ergens het ek gelees, in een van hierdie manlike keels het hulle op rudimentêre meeldrade afkom. Nou wonder 'n mens maar net. Christina gee vir ons die ander ene. Hier is 'n vroulike keel. En kyk daar, daai goegertjies wat daar uitsteek. Is dit dalk rudimentêre stigmas, stempels? Ons weet nie, ons weet dit definitief nie, maar dit laat 'n mens wonder, is daar nog steeds dalk 'n evolusionêre ontwikkeling in hierdie goed? Hoekom is dit so? Of is dit net bloot 'n vloek, dat daai nou sulke goedetjies het? Is dit enigstens te verwys na die voortplantingsmetodes? Of is dit sommer net goedetjies, takkies, wat ook al? Maar in elk geval, Welwitschia dink ek amper, kan ons sê, is uniek. Ek dink hy is uniek. Right, Christina, dankie. Nou kom ons bietjie terug nader na die huis. Hyobanche, almal van u wat al in die veld geloop het, met of sonder saam Christina, het al die pink pompom hier so in die veld gesien, sommer so op die grond. Nou onthou, hy is pink. Hy kan nie kos maak nie. Hy is nie groen nie. Hy het nie groen blare nie. So hy is 'n parasiet. Maar nou dink 'n mens weer aan die ander kant, as hy nie kan kos maak, wat soek hy op die grond waar hy die water moet opneem? Jy weet, eintlik moet hy nader aan die kosfabrieke die blare kom. Maar hierdie ouens is oulik, né? Hulle is slim. Hulle is parasiete op die wortels van julle klompie plante, onder andere graswortels. Nou, as jy nou so naby aan jy's nou op die graswortel, maar hoe ver is die gras se blare net next door? Jy hoef nie daar bo in 'n boom te gaan soek vir die kosfabriek nie. Die kosfabriek is by die gras, sommer die naby. En hierdie het 'n lekker Afrikaanse naam, katnaels. Jy kan sien, dit lyk soos die naels van die kat wat hy kom. 100% 'n holoparasiet. Daar het Christina nog 'n stuk van die ondergrondse gedeelte van hom ook gekry. Daar loop 'n ekstra worteltjie. Maar hulle is holoparasiete op wortels. Dankie Christine, volgende een. Hier het ons iets anderster. Hierdie is pragtig. Ek weet nie of jy hulle al dit gesien het nie. Vroeger dae was dit bekend as Loranthaceae. Dit het nou ook alweer 'n nuwe naam gekry. Ons kan nie bybly met al die nuwe name nie. Maar jy sien, dit is op 'n tak. Nou as jy in die bos loop, dan het jy hierdie pragtige ding. Dit lyk soos 'n orgidee op 'n tak hier in die bos. Maar nou, hoekom sit hy nou op 'n tak? Hy het blare. Hy is groen. Wat soek hy nou op 'n tak? Hoekom is hy nie op die grond om water uit die grond uit op te neem? En hy het ons nou blare, hy kan self fotosinteer. Nou is dit weer 'n geval van, as hy op die grond groei, dan kompeteer hy met baie ander plante vir dieselfde 'n paar druppeltjies reënwater. Maar sit hy op 'n tak, dan stuur hy sy worteltjies in daai tak in die xyliumvate. Die xyliumvate is die wat die water van die wortels na die blare bring. So, hy sit letterlik op 'n tank. En hier is die watertjies, hy spoot net die worteltjies tot daarin en wag. As die wortels, die plant se water verbygaan, dan kry die wortels hulle water en 1, 2, 3 kan hy sy eie kos maak. In other words, this is a hemi-parasite. It can prepare its own food if it has the water available. Another interesting thing about it, that just shows the seed already on a new branch, because the birds clean their beaks and it sticks to the new branch. But that, Christina, can you go back? Just one. Yeah. The common name
in English, I think is also very appropriate. It's called matchsticks. Now there you can see something that looks like a matchstick, and some of them are red at the top, like a real match burning. And if you should squeeze it at the top there, it says pop, just like a match that you struck. So I think that is the reason why, there's a nice one going up there. And then those, the petals roll back, roll down, and then you see the anthers and things on the inside. So, very interesting plant, this one. Goed, Christina, hoe lyk die tyd? Ek praat so baie. Okay, daar is nog van hulle. Dieselfde familie, ook hemiparasiet. Hier is sy groot blare en jy kan sien die kleur van die blomme is pragtig hier goed. Maar jy sien hulle nie dikwels nie, staan met in die diep bout. Dankie, Christina. Yeah. Now, this is also a favorite little plant of mine, Drosera. And we think this is aliciae. You do get another species of this in our area, but the English name here is sundew. And I think it's very nice, it's the correct word, because in the sun, there are droplets on the plant that looks like dewdrops. But for the poor insect that lands there, it's not quite so nice. Actually, when you were at school, I bet all of us learned the food cycle. The grass grows, and the game eats the grass, and the lion eats the book. And then the lion dies, and you get the bacteria coming in, and you get this whole cycle working. Now, this plant has just thrown that whole thing upside down. Because here we have a plant eating an animal. It is an insect, but it's nevertheless an animal. And the moment that poor fly puts its feet down onto the Drosera, they are stuck, because that dewdrop is sticky, and it immediately secretes a different hormone that is going to eat out all the foodstuffs inside the insect. And when it's had its lunch, then the little body, the exoskeleton of the insect can be blown away. Now the reason why they do that, apparently, is because these plants need a higher percentage of nitrogen, and they get that from the insect. Now isn't that clever? How did they know that? Here we have a few of these Droseras, or maybe the other one. Yeah, but you can see that they are similar, and they are insect eaters. Lovely. And then, yes, that is just too funny to be true. After murdering an insect, it sits back quietly, produces a nice stem with a beautiful mauve flower, as though it hasn't done anything wrong. Thank you, Christina. Now we get to something really interesting. Ceropegia. This is a very big genus, mostly Transvaal, Free State, Northern Natal, and very many people had the idea that these were also insect eaters, but they are not. We call them Chinese lanterns, and if you look there in the corner, that funny little thing, that is the flower. And I have a book here with a lot of different shapes of Ceropegias, because those flowers have different, they're tiny, but they've got different shapes, and they look really like a little Chinese lantern. Now, these particular ones, Christina says, you can buy at the Spar. She bought one. The Spar. They are available in a pot. Now, Christina, at many nurseries apparently, because this is a common one.
But isn't it nice? It's interesting, nee? Ja. Help. Hoe groot is die plant? Is die blom? 10 millimeter. 10 millimeter. 10 millimeter. Nou nie, jy is baie groot nie, nee. Maar goed, daar is ander, jy het nog ander. Okay, nou kom ons by die eindelike ding. Dr. Tol het 1 Ceropegia op sy lys van plante wat hy versamel het. En in die boekie wat Janet bymekaar gemaak het van Dr. Tol se foto's, het sy ook 'n foto, maar dis nie dieselfde. Die name is ook nie dieselfde. En julle weet, Christina is gedurig in die veld en sy sê sy het nog nie daai. Maar Christina het van hierdie Ceropegias gekry, maar ons gaan nie sê waar nie. Glad nie. Want een van hulle het hierdie groterige blaartjie, daai vorm, die van julle wat nou in die veld loop, kyk uit vir dit, want dit is almal klimplante, rankers. Christina, kan jy uit vir ons, hoe lyk die ander ene? Daar is die plant, sien sy hou hom vas in die hand, daar is die ander blaar, die ander een se blaar, en daar is die ander blommetjie. So hulle is hier, ons weet van 2 hier in Stilbaai, en dit is werklik waar iets besonders, want soos ek sê, dit is 'n groot genus, maar die meerderheid van hulle is in die Transvaal. Ekskuus tog. En die feit dat daar insekte betrokke is, het hulle baie interessant gemaak vir die mense. Gedink, die insek gaan in, en hy bly binne in die blommetjie. Maar dit is bloot net 'n geval van, jy weet die bushmans, kan ons kop eerste in 'n ertvarkgat in, en dan kan hulle omdraai en kan weer kop eerste uitkom. Maar die insek kan nie dit doen. So hy is vasgevang binne in daardie buis, totdat hy nou genoeg gewikkel het en genoeg stuifmeel aan sy lyf het, dan gaan die blom dood, val af, en dan gaan die insek weer na die volgende blommetjie toe. So dit is nie insekteters nie, dit is bloot dat hulle die insekte gebruik as bestuivers. Right, ek dink dit is nou hier is nou iets interessant. Dit is een van my personal favorites. Red elder of die rooi els. 'n groot boom, dames en here, 'n groot boom. As julle ooit by Grootvaders Bos kom, gaan soek hom. Ek het 2 of 3 van hulle op die tuin, maar hulle is nog nie groot. Hulle is nou miskien maar so. Maar Cunonia is 'n genus van so iets so 16 verskillende spesies, waarvan net 1 op die vasteland van Afrika voorkom. Net 1. Die ander 15 is op die New Caledonian Islands, aan daai kant van Australië, in die Suidsee. 15 daar, 1 hier. En waar op die vasteland van Afrika is daai 1? Tussen Tulbagh en Nyasland. Party boeke sal jy sê from the Cape Peninsula to the south part of Natal. Not quite. That's also bending the borders. Hulle kom nie reg tot daar voorby nie. En dit alreeds, ek dink die feit dat ons net 1 van hierdie spesies het, maak dit alreeds iets besonders. Maar nou is daar 'n volgende ding wat baie interessant is. U weet, 'n knop. Any bud must be protected because it is a growth area. Lot of cell division takes place there, so it must be protected. And we normally have bracts, which are just hardened, thickened leaf-like structures, or stipules, which are perhaps not so hardened, to protect that bud. But now, this particular plant has done what you hear so often nowadays in the advertisements. They've taken it to a different level. Christina, show us this different level. Isn't that beautiful? Those are the stipules, and they look like 2 little teaspoons.
protecting the growth points. And the red part in the name, the red elder, those red marks on the stipules and the red leaf stalk, and also the young branches. They are also reddish. That is where the red elder comes from. And then the most beautiful thing, it looks to me like candles, please, Christina, the flowers. And they are not stingy, those flowers. One that we had at the time that was flowering earlier in the year, those things are the length of a normal candle. And they're that thick, this whole tube of flowers. En dames en heren, ek dink ons het 'n tweede unieke plant gekry. Maar baie dankie dat u geluister het. Bly ons weer.